Goeiemôre. Ek hoop dit gaan met jou goed. Ek wonder baie, wat is die belangrikste? Kersfees of Paasfees? Is dit belangriker dat Jesus gebore is of is dit belangriker dat hy gesterf het? En as ek mooi daaroor dink, dan besef ek dat Jesus is juis gebore sodat hy kan sterf vir my en jou se sondes. Kersfees en Paasfees is onlosmaaklik aan mekaar verbind. En kan jy nie die een vier sonder om die ander een te vier nie. En kan jy nie die een glo en die ander een nie inglo nie. Ek lees in Romeine 4:25. Hy sê wat oorgelewer is. Hy praat van Jesus wat oorgelewer is ter wille van ons misdade en opgewek is ter wille van ons regverdigmaking. Jesus is gebore sodat hy oorgelewer kon word vir ons misdade. Hy het gesterf, maar hy is opgewek vir ons regverdigmaking. Hierdie maand is Kersfees en staan ons weer stil by die wonder van die geboorte van Jesus Christus. En baie mense sien net die krib, hulle sien die ster en die herders en sjoe, die kersboom en die geskenke. Maar as kinders van die Here weet ons dat Jesus is gebore met 'n doel. Hy het mens geword om vir ons sondes te sterf en hy is opgewek sodat ons vry en regverdig voor God kan staan. God se liefde sê vandag dat hy daar was vir jou toe ek en jy dit nodig gehad het. En God het 'n plan gehad. Hy stuur sy seun sodat hy mens kon word en die sondes van hierdie wêreld op hom kon neem. Dit praat van genade, God se genade, want ons kon nooit onsself red nie en net Jesus kon daardie prys betaal. Wanneer jy dus in hierdie maand die liggies sien, die liedere hoor en saam met familie vier en Kersgeskenke oopmaak. Onthou, die baba in Bethlehem het gekom om die lam van God te word. Hy is gebore net om te sterf. En hy is gesterf om op te staan. En hy het opgestaan om jou en my te red. Mag hierdie waarheid jou hart vul met vrede, met dankbaarheid en in aanbidding. Here, dankie dat U bereid was om aarde toe te kom, om vir ons sondes te kom sterf, sodat ons die oorwinning kan kry.